Goeienaand en welkom by die Afrikaanse nuus, regstreeks vanuit ons ateljee in Auckland Park, Johannesburg. Goeienaand ook van my. Ons begin soos ouer gewoonte met die hoofnuus van die dag. Die ANC se nasionale uitvoerende komitee vergader môreoggend by Nasrek, suid van Johannesburg, om die Pala-Pala kwessie te bespreek. Die party se nasionale woordvoerder, Polemabe, het dit tydens die bekendmaking van die NEK-benoemings gesê. Die sage het ook wêreldwyd opslag gemaak op onder meer die BBC en Amerikaanse nuusplatforms, The New York Times en Reuters. Dit volg nadat 'n paneel kundiges onder voorsitterskap van oud-hoofregter Zandile Ngcobo bevind het daar is genoeg prima facie bewyse vir die parlement om die president moontlik in 'n staat van beskuldiging te plaas. Intussen het die rand op een stadium tot R17.95 teenoor die dollar geval weens gerugte dat Ramaphosa moontlik gaan bedank. Alle oppositiepartye en die vakverbond SAFTU eis dat Ramaphosa se kop rol. Maar die ANC se parlementêre caucus beskou die oproepe as voortydig. They are not very certain, and therefore, President must read the report and see if he wants to respond on all four. He must be allowed before he resigns. The question of resignation must not be forced on President. Die leier van die Demokratiese Alliansie, John Steenhuisen, gaan 'n mosie indien om Ramaphosa se regering te laat ontbind aan die lig van die paneel se verslag. As die mosie slaag, sal dit volgens Steenhuisen tot 'n vroeë verkiesing aanleiding gee. Ander politieke partye en organisasies stem saam. Section 50 of the Constitution makes provision for precisely the scenario we've ended up with today, where the President and his government have now lost the mandate and the legitimacy to govern, and a new mandate must be obtained from the people. We will table this motion in the National Assembly, and we will call on all members of the House, regardless of party affiliation, to support it, so that we can urgently close this chapter and get back to dealing with our country's many challenges. Die minister van Toerisme en senior ANC-lid Lindiwe Sisulu het in 'n vorige onderhoud aan die SABC gesê Ramaphosa moet aan die op sy staan proses onderwerp word. I would propose as we go into the next conference that anybody that we believe has serious accusations to answer for would be required to step aside. For instance, the Pala-Pala issue for me, the Pala-Pala issue for me would call for that. Until all of us are quite certain that there is nothing wrong, nothing illegal about that. But for as long as it keeps hanging on the president, it keeps hanging on everybody else. It's not fair to us. I don't think it's fair to him either. Intussen sê die woordvoerder van die Valke, Brigadier Thandi Mbambo, die beweringe moet eers getoets word voordat daar oor strafregtelike vervolging besluit kan word. Volgens die Valke-hoof, luitenant-generaal Godfrey Libia, is 68 verklaringe sover oor die aangeleentheid verkry. Parlementslede besluit Dinsdag op die laaste sitting van die nasionale vergadering of die artikel 89 verslag teen die president aanvaar gaan word. Die African Transformation Movement, wat die aanvanklike mosie teen Ramaphosa ingedien het, versoek 'n geheime stemming daaroor. Nadat verskeie lede van die media heeldag lank die deure van die Gossie Mampuru gevangenis in Pretoria dopgehou het, is daar 'n kort rukkie gelede aangekondig dat Janus Wallus nie vandag vrygelaat sal word nie. Die Johannesburg Metropolisie sê intussen hy was onkant gevang deur die EFF se optog teen Wallus se vrylating. Die onbeskermde optog na die hoofregter se kantoor in Midrand het grootskaalse ontwrigting by N1 in beide rigtings veroorsaak. Volgens die EFF is Wallus se vrylating 'n ondermyning van die vooruitgang wat sover gemaak is om demokrasie te bevorder. The Chief Justice Zondo has evoked instability in our country. And he must know that he has spat on the grave of the freedom fighter Chris Hani. And he must know that we are not going to tolerate his role as an instrument and a custodian of white supremacy. Wetstoepassers is ontplooi om die betogers uiteen te jaag. We didn't have any information regarding this closure, so officers had to maneuver through the traffic to get to the site. And initially, when our officers engaged with the protesters, they did receive a hostile
received a hostile environment. Die hofuitspraak dat Walush na byna 30 jaar in gevangenis vrygelaat moet word op parol, het kritiek uit verskeie oorde ontlok. Navorsers hoop kliniese toetse wat teenliggame grootliks neutraliseer, kan 'n deurslaggewende rol speel in die voorkoming van HIV-vigs onder hoë risikogemeenskappe. Die toetse word tans by die VIG-navorsingsentrum in Durban uitgevoer. Ondanks vordering op die terrein, bly toegang tot noodsaaklike HIV-vigsdienste 'n uitdaging, terwyl Wêreld-Vigsdag internasionaal gedenk word. HIV-leiers ontvang sedert 2019 'n pil genaamd TLD as eerste linie behandeling. 1 uit elke 5 mense wat wêreldwyd aan HIV ly, woon in Suid-Afrika. 'n Top-epidemioloog en voorsitter van die Wêreldgesondheidsorganisasie se Wetenskapsraad sê, terwyl die stryd voortduur om HIV teen 2030 te probeer uitroei, lê harde werk nog voor. The high rates of new infections, particularly in gay men, young gay men, especially young black gay men, and injecting drug users, particularly in Eastern Europe, Russia, that area still has large numbers of new infections. And we need to get the number of new infections in young women in Africa down to a lower level. Talle is egter steeds bang om getoets te word. Volgens professor Karim is daar hoopvolle tekens. In the studies that were done, where monkeys were randomly injected with our antibodies, we found that all of the monkeys that got the placebo became infected. But none of the 12 monkeys that received our antibody got infected. So the antibody works in monkeys. Now we have to establish, does it also work in humans? Terwyl Wêreldvigsdag wêreldwyd gedenk word, ly meer as 7,5 miljoen Suid-Afrikaners aan HIV-vigs, van wie die meeste vroue. Verskeie strande al langs die tuinroete is heropen na 'n kleinskaalse oliestorting vroeër die week. Die olie is hoofsaaklik op strande in die Mosselbaai gebied gevind. Spore van die besoedeling is ook op naburige munisipale strande tussen Pettenberg Baai en Gouritsmond opgemerk. Die tuinroete distriksmunisipaliteit het plaaslike inwoners en besoekers verseker dat al die strande so gou moontlik skoongemaak en heropen sal word. Die bron van die oliestorting moet nog bevestig word. Met die Mosselbaai distriksmunisipaliteit aan die stuur van die sake, het spanne reeds die strande begin skoonmaak. Sommige strande is reeds heropen, terwyl ander binnekort weer vir die publiek oopgestel sal word. Ek kan op hierdie stadium noem dat die Punt, Santos, De Bakke, Hartenbos en Glentana strande is basies skoon op hierdie stadium. Ons het wel skoonmaakpunte indien daar miskien nog van hierdie olie uitspoel en van ons vakansiegangers word besmeer met dit, kan u self daar dan reinig. Maar ons vorder baie goed en op hierdie stadium wil ek ons reinigingsspanne bedank vir hulle goeie werk. Een van die hoofdoelwitte is om skade aan die omgewing en seelewe te voorkom. So ons het 'n kleurkodering in plek gesit, 'n groen, 'n rooi en oranje. Waar 'n groen strand is skoon, daar's geen probleme nie en die rooi strande is dan nou erger besoedel. As ek sê erg besoedel, dis druppeltjies olie tussen 1 mm en 5 mm wat in kolletjies lê opgedeeld is op die strand. Ons spanne probeer om dit so gou as moontlik skoon te maak. Daar is op hierdie stadium meer as 100 mense besig met die skoonmaakaksies op die strande en hulle doen dit baie effektief en omgewingsvriendelik. Intussen het die George munisipaliteit seremonieel 'n blou vlag by Wildernis gehys om die begin van die vakansieseisoen aan te kondig. Die oliebesoedeling moet egter eers heeltemal skoongemaak word voordat die vlag permanent gehys kan word. Maar ons kan nie die vlag op hierdie stadium ophou nie, omdat daar nog steeds olie op die strande is hier langs die tuinroete en dit kom as gevolg van 'n lek in 'n oliepyplyn naby Mosselbaai wat dan 'n mate van olie moontlik op die strande kan los. En ons moet eers net seker maak dat daai olieprobleem nou opgelos is voordat ons dan permanent kan hys. Die wêreldbekende blou vlagstatus is 'n belangrike simbool, veral vir internasionale besoekers wat verkies om strande te besoek wat voldoen aan die nodige vereistes vir veiligheid en ekovriendelikheid. Tanya Krause, SABC nuus, George in die Weskaap.
Die eThekwini Metro is tevrede met die watergehalte van sy strande. Die burgemeester Mxolisi Kaunda het selfs lyfnat gemaak in die waters van Durban se Noordstrand om die feestyd in te lei. Byna 30 strande, noord en suid van Durban, is vroeër gesluit weens buitengewoon hoë E. coli vlakke in die riviere wat in die Indiese Oseaan uitmond. As I'm coming out of the water now, I'm being energetic. I feel fresh because it's been a long time. Beaches have been closed. They are now open. We're ready to host our tourists. We have more to offer as the city. Looking at the magnitude of damages we experienced during floods, from where we come from to where we are right now, the journey we've traversed is a good journey. We are seated around 75% recovery, and we are certain that continuing to invest more in infrastructure, making it to become more resilience, then the city will always continue to attract investment on this side and tourists to come and visit our shores. En nou 'n kort samevatting van die markaanwysers vandag. Die rand het teen die sluiting van die JSE om 5:00 vanmiddag swakker teen die vernaamste geldeenhede verhandel na aanleiding van bevindinge van 'n paneel kundiges rakend die Palapala sage. Die JSE se indeks van alle aandele het hoër gesluit. Die goudprys was teen die sluiting van die JSE hoër, platinum laer en die prys van Brent-olie hoër. Nou by JSE termynmark het die pryse van landbougewasse verlewering in Maart gewissel. Witmielies kos R5.127 per ton, dit is R4 minder. Koring kos R6.877 wat R92 per ton meer is. Die prys van sonneblom is R10.886 of R31 minder. Soja kos R10.418 per ton, dit is R117 meer. Van die doele wat aangeteken is in die wedstryd tussen Kanada en Marokko. Suid-Afrika is intussen gereed om volgende jaar die netbal wêreldbeker toernooi in Kaapstad aan te bied. Die Proteas sal teen Jamaica, Wallis en Sri Lanka in die groepfase te staan kom. Die loting vir die toernooi is in Oos-London gedoen. 16 lande sal aan die toernooi deelneem. Die vorige toernooi in 2019 in Liverpool, Engeland, is deur Nieu-Seeland gewen. Die netbal wêreldbeker sal vir die eerste keer ooit op die vasteland aangebied word. Malawi, Uganda, Zimbabwe en Suid-Afrika sal aan die toernooi deelneem. Suid-Afrika is 5de op die ranglys gekeur. We had invested a lot in the infrastructure for sport in this country. And we are a sporting nation, generally. And therefore, people see our capacity to organize, as you have seen, with a lot of sporting events, world sporting events, be it rugby, be it football, and now it's going to be netball. Die hoop beskaam nie en daar word vasgeglo dat Suid-Afrika 'n goeie kans staan om as wêreldkampioene gekroon te word. They had a wonderful training camp the past month, and then they also participated in the Spa Diamond Challenge, and they were a happy bunch, and they really performed well, and it gave us hope that they will be very competitive. Die netbal wêreldbeker skop volgende jaar op 28 Julie af. Ierland het Suid-Afrika se manshokkiespan 1-0 in sy laaste groep A-wedstryd in die Nasiesbeker toernooi in Potchefstroom in Noordwes geklop. Albei spanne is egter reeds deur na die halfeindronde Saterdag, waar Suid-Afrika teen Suid-Korea te staan sal kom. Shot goes in and it is fired home. Oh, great skill there from Mustafa Kassim. Fires the ball in, is deflected and it goes into the back of the goal. Keenan Horn has just scored another goal. Ireland immediately called for a referral. Was that the umpire referral? Yeah. So the decision has been overturned, but the game continues. Just over 6 minutes remaining, and yeah, stick from Mustafa Kassim hits him over here, space, and there goes the hooter. South Africa's winning run comes to an end. Goeienaand en welkom by die weer.
Kom ons kyk na ons weervoorspelling vir vannag en môre. Daar's 'n 30% kans vir reën in die sentrale gedeeltes van die land. Andersins is dit bewolk in die grootste gedeeltes van die land ook. Vir môre is daar 'n 60% kans vir reën in gedeeltes van die Oos-Kaap. Dan is daar ook 'n 30% kans vir reën in die Wes-Kaap, gedeeltes van die Oos-Kaap, Mpumalanga en dan ook in Gauteng. Daar is 'n waarskuwing uitgereik vir hewige donderbuie in gedeeltes van die Noord-Kaap en dan ook in gedeeltes van die Oos-Kaap. Vir môre is daar 'n waarskuwing uitgereik vir sterk wind langs die kus. Dan is daar ook 'n brandgevaarwaarskuwing uitgereik in die suidelike gedeeltes van die Noord-Kaap. Kom ons kyk nou na ons minimum en maksimum temperature. Enkele buie en donderbuie in Gauteng, Pretoria 'n maksimum van 31, dan het ons Carletonville 15-29. In Mpumalanga is dit bewolk en sonnig. Messina 'n maksimum van 32, Mokopane 18-29 en dan het ons Burgersfort 18-29 ook. In Mpumalanga is dit enkele buie en donderbuie, baie nat in die provinsie. Middelburg 14-29, dan het ons ook Mbombela 16-30. Ons volgende provinsie is KwaZulu-Natal, enkele buie en donderbuie in die provinsie. Ulundi 15-34 en dan het ons ook Port Shepstone 19-29. In die Oos-Kaap enkele buie en donderbuie, andersins is dit bewolk en sonnig in die provinsie. Graaff-Reinet 'n maksimum van 33 en Makanda 14-24. In die Wes-Kaap bewolk, Kaapstad 'n maksimum van 22, dan het ons Woester 13-24. Dan het ons ook in die Noord-Kaap, dis waar die brandgevaarwaarskuwing uitgereik is, met Upington 'n maksimum van 36 en dan Kalvinia 9-26. Ons volgende provinsie is dan die Vrystaat waar dit baie nat ook is, enkele buie en donderbuie, Wepener 'n maksimum van 31 en Kroonstad 'n minimum van 17. Noordwes ten slotte ons laaste provinsie, Ottosdal 16-31 en Taung 19-35. Dit is dan al van die weersentrum. Goeienaand.